Goeiemôre, dit is Maandag die 13de April. Vanoggend lees ons saam 1 Petrus 1 vers 18 en 19. Hier skryf Petrus: "Julle weet tog dat julle nie met iets vergankliks soos silwer of goud losgekoop is uit julle sinlose leefwyse wat deur julle voorvaders aan julle oorgelewer is nie, maar dat julle losgekoop is met die kosbare bloed van Christus. Hy wat soos 'n lam is, vlekkeloos, sonder liggaamsgebrek." As ons in vandag se wêreld dink met die brandstofpryse wat styg en die ekonomie wat sleg is en kospryse wat styg en alles wat duurder word, dan is goud en silwer nogal belangrik. Dan sou niemand van ons omgegee het van 'n ekstra potjie goud of 'n ekstra hoopie silwer iewers in 'n kas nie. Maar Petrus sê, onthou, goud en silwer is verganklik. Dis goeders wat verbygaan, dis goed wat uiteindelik weer hulle waarde verloor. Dis goed wat wegraak. Maar die kosbare bloed van Christus, sy lewe, sy offer vir ons is iets wat vir ewig is, wat vir ons 'n ewigheid by God gekoop het. Daarom kan ons vir God dankie sê, kan ons opgewonde wees, kan ons met vrede leef in ons harte. Nie omdat dit noodwendig nou met ons goed gaan en voorspoedig gaan en ons alles wonderlik beleef rondom ons nie. Nee. Maar omdat ons weet ons is kinders van die lewende God. Omdat ons weet ons is vir hom belangrik. Omdat ons weet ons is vir hom kosbaar. Omdat ons weet hy is vandag nog by ons. As ons rondom ons kyk en die wêreld sien verander en die wêreld sien soos 'n wille storm, ja, wat Petrus die golwe beleef het op die see, binne dit alles kan ons weet, ons is losgekoop met die kosbare bloed van Christus. Hy het sy lewe vir ons gegee. Hy het die dood oorwin dat ons saam met hom vir ewig kan lewe. Dankie Here, dat ons kan weet U het ons lief. Ons kyk na die wêreld om ons en daar's baie goed wat vir die wêreld belangrik is, goed wat die lewe dalk makliker kan maak of Here, ons weet in dit alles is U die belangrikste. Dankie vir Christus wat vir ons in die kruis gesterf het. Here, vir sy bloed wat ons rein gewas het van ons sonde. Dankie vir sy opstanding wat ons verseker van 'n ewige lewe saam met U. Dankie Here dat ons ook kan bid vir nou. Dat ons kan bid vir dit wat ons vandag beleef. Die goed waarvoor ons bang is, die goed waaroor ons opgewonde is. Dankie dat ons mekaar in U kan opdra en vra Here dat U vir ons ook nou sal wysheid gee oor hoe om in die lewe te hanteer en op te tree. Dat U vir ons sal krag en geduld gee. Here, dat U vir ons sal hoop gee elke dag. In Jesus Christus se naam. Amen.